En welkom by Laat Aand met Pastoor Brenda, 'n rustige plekkie aan die einde van die dag waar ons net vir 'n paar minute stil word by die Here, ons harte voor hom bring en onthou dat hy nog steeds naby is. Vanaand wil ek praat met die mamma of pappa wat vandag vir jou kind moes sê, ons kan dit nie nou bekostig nie. Daai woorde is nie maklik om te sê nie. Nie omdat jy hulle iets wil leer nie, maar omdat jy dit regtig nie kan bekostig nie. Jou kind vra dalk vir nuwe tekkies of nuwe tokse vir die rugby of vir die tennis of vir die netbal, of omdat almal by die skool nuwe tekkies het. Daar is 'n uitstappie, 'n sporttoer, skoolgeld, boeke vir iets, 'n geldjie vir 'n projek wat skielik nodig is, of dalk is dit nie eers iets groots nie. Dalk vra jou kind net vir 'n sjokolade by die winkel, 'n koeldrank of ietsie kleins wat jy op daardie oomblik eenvoudig nie kan koop nie. En dan moet jy sê, mamma kan dit nie nou koop nie, pappa kan dit nie nou bekostig nie. En daai oomblik raak 'n ouer se siel so diep. Want jy wil vir jou kind kan gee. Jy wil nie hulle moet voel hulle het minder as ander kinders nie. Jy wil nie hulle moet by die skool skaam voel of wonder hoekom ander kinders dinge kry wat hulle nie kan kry nie. En dan begin jy jouself met ander mense vergelyk. Daai ouers kan dit bekostig. Hulle kinders het alles. Hoekom kan ek nie dieselfde vir my kind doen nie? Maar wees versigtig daarmee, want jy weet nie wat agter ander mense se voordeur of bankrekening aangaan nie. Daai nuwe kar en die mooi foto's van die vakansie vertel nie noodwendig die hele storie nie, né? Filippense 4 vers 19 sê, en my God sal in elke behoefte van julle ryklik voorsien volgens sy rykdom in heerlikheid in Christus Jesus. Nou let daarop, daar staan behoefte. En dit is iets wat ons ook vir ons kinders moet leer. Daar is 'n verskil tussen wat ons nodig het en wat ons graag wil hê. Do I want it or do I need it? Daar's 'n verskil. Dit beteken nie jou kind mag nooit iets moois hê nie. Dit beteken net dat daar seisoene is wat 'n ouer moet sê, ons moet nou eers sorg vir die dinge wat belangrik is. Die sportskoene is belangrik, jy het dit nodig vir tennis of rugby. Maar die nuwe Adidas tekkies of New Balances is nie nou dadelik nodig vir jou nie. Dis moeilik, maar dis iets wat ons ons kinders moet leer. Kos moet gekoop word, elektrisiteit moet aangaan, daar moet petrol in die kar wees, skoolgeld moet betaal word, en soms beteken dit dat daai ekstra ding, en soms al is dit ietsie kleins, net vir nou moet wag. Die sjokolade, die energiedrankie. Dit maak jou nie 'n slegte ouer nie. Moet asseblief nie gaan en skuld aangaan om dinge te kan bekostig omdat jy bang is jou kind gaan teleurgesteld wees nie. Daai teleurstelling gaan verby, maar die skuld bly gewoonlik 'n bietjie langer en jy moet dit afbetaal. En daar is niks verkeerd daarmee om op 'n ouderdomsgeskikte manier eerlik met jou kind te wees nie. Jy hoef nie hulle met groot mense se finansiële probleme te belas nie, maar jy kan sê, ons kan dit nie nou koop nie. Ons moet eers vir ander dinge sorg. En daardeur leer jou kind ook iets belangrik. Hulle leer dat geld bestuur moet word. Hulle leer dat 'n mens soms moet wag. Hulle leer dat jy nie alles kry net omdat jy dit graag wil hê nie. En meer as dit, hulle leer dat liefde nie gekoop kan word nie. Jou kind gaan eendag nie net onthou wat jy vir hom gekoop het nie. Hulle gaan onthou dat jy daar was, dat jy geluister het, dat jy opgedaag het, dat jy hulle vasgehou het wanneer hulle seer gekry het en dat hulle veilig by jou gevoel het. Moenie jou waarde as mamma of pappa meet aan wat jy hierdie maand kan of nie kan bekostig nie. Matteus 6 vers 32 sê, julle hemelse Vader weet tog dat julle dit alles nodig het. God weet wat julle huis nodig het. So wanneer daai skuldgevoelens vanaand kom, bring dit na hom toe. Vra hom vir wysheid met die geld wat jy het. Vra hom vir voorsiening waar daar 'n tekort is en vertrou hom ook met die dinge waaroor jy nou moet sê, nie nou nie. Hierdie seisoen bepaal nie julle toekoms nie. Kom ons bid saam. Papa Vader, vanaand bid ek vir elke mamma en pappa wat swaar kry omdat hulle nie vir hulle kinders alles kan gee wat hulle graag sou wou nie. U sien daai oomblikke wanneer hulle moet sê, ons kan dit nie nou bekostig nie. Of dit nou skoolgeld is, klere, iets vir 'n uitstappie of net daai klein sjokolade by die winkel. Here, haal die skuldgevoelens van hulle af. Gee hulle wysheid om dit wat hulle het goed te bestuur en moed om nee te sê wanneer dit nodig is. Voorsien in elke werklike behoefte van hulle huis en maak deure oop waar daar 'n tekort is. Help hulle kinders om te verstaan dat liefde nie gemeet word aan wat gekoop kan word nie. Laat daar vrede, dankbaarheid en liefde in hulle huis wees, selfs in 'n seisoen waar geld styf is. Ons bid dit alles in die groot en magtige naam van Jesus Christus. Amen. Mag die Here voorsien in dit wat jou gesin werklik nodig het en mag jy onthou wat jy vir jou kinders beteken, kan nooit met geld gekoop word nie. Mag jy 'n geseënde aand hê. Shalom.